Broer, wat maak jy? Broer Bram, ek is besig met my Hebreëse leksikon. Ek het so 'n mooi perikoop gekies vir Sondag se prediking. Maar nou moet ek die brug slaan, die hermeneutiese brug van die teks na vandag. En daarmee help die orgel my. Hey Bram, wat maak jy? Kollega, hey, lekker om van goed weer te sien. Nee man, ek sit bietjie by die klavier. Ek het 'n baie cool teks gekry waar ek Sondag wil preek. En ek speel 'n bietjie klavier. Dit inspireer my so 'n bietjie om, jy weet, iets te kry om te sê vir Sondag en hoe ek dit gaan sê en alles. So ja nee, ek geniet dit maar bietjie. Musiek en klanke en die Bybel. Kollega, nou waar preek jy Sondag? Bram, my voorreg. Ek is Sondag hier in die kerk. Dis nagmaal en dis 'n gesamentlike diens. So ek is baie opgewonde. En waar preek jy Sondag? Ek preek Sondag bo op 'n berg in Carolina op die Belydenisdag se staptoer. Maar kollega, ek dink almal van ons wonder, hoekom lyk jy soos jy lyk? Vertel ons bietjie meer wat gaan aan. Ja, Bram, hierdie is my toga en ek het groot geword met hierdie amptelike drag vir 'n leraar as kind. Ook as volwassene, jong volwassene. En my eerste paar jare in die bediening was dit ook my voorreg om nog hierdie toga te kon dra, die wit hemp, die wit das wat uit respek die amptsdrag was. Maar dinge het verander as ek sien hoe jy preek. Nee, verseker, jong, ek weet nie of ek so lekker gaan kan rondspring en op en af spring en sing saam met die kinders as ek nou 'n toga sal dra daar in die saal nie, nee. So dinge het regtig al baie verander ook in tye en so voorts. En ek dink is ook 'n goeie ding dat dinge verander het, maar ek dink is ook belangrik dat ons dit kan vier waar ons vandaan kom en dit kan onthou. Nee, dis die interessante, die idioom, die verpakking verander, maar as ons kyk na die woord, dit bly vas staan, dit verander nie. Maar jy praat van ons kindergerigte saaldiens. Die interessante is, die meeste van die ouers daar en uiteraard die kinders, is gebore in 'n tydvak na die toga, na amptelike drag. Ja. So hulle ken dit nie. Hulle het nooit die voorreg gehad om 'n erediens te beleef, kom ons noem dit dan 'n tradisionele erediens, met diakens en ouderlinge, swart pakke, wit dasse, wit hemde en die leraar in 'n toga nie. Ja, dis verseker, ja. Maar dit verander. Jenny, hierdie Sondag, vertel ons wat gebeur. Dit is verseker soos Henny sê, hierdie Sondag het ons kom ons met 'n tradisionele diens in die kerk. Henny gaan in die toga preek, ons gaan lekker saam nagmaal bedien en saam hê. Ons gaan die boekies uithaal, die orgel gaan speel. Dit gaan wees soos wat dit ook was 'n klomp jare gelede. Soos ek gesê het, dis belangrik om te weet waar jy vandaan kom, om te weet waarheen jy gaan. En om iets te beleef van, ek sien nog steeds en ek beleef nog steeds die woord van die Here op 'n ander manier en op 'n nuwe gestalte. Dit is soos jy sê met die Bybels en so aan. So dit gaan baie, baie lekker wees, Sondagoggend 8:30, en ons nooi julle uit, kom beleef dit waar ons vandaan kom, kom beleef hierdie erediens en kom geniet dit saam met ons. Dit gaan 'n wonderlike ervaring vir elkeen wees. Broer en suster, moet dit nie mis nie.